zit lang wat klein om ons water te krijgen. Zo'n bee is die plek waar de lieve ze blij. Die struggle is voorbij, nou voel ons vrij. Allemaal kan ik visie op die kolen krijgen. Mijn pa was een visserman en in die tijd was hij een skipper. En voor mij was het makkelijk om op die see te komen, mijn pa is een skipper. Ja, ik het op ouderdom van 18 jaar, 17, 18, het ik samen met mijn pa beginnen werk voor een extra inkomsten. Lamberts Bay is een typische Weskus vissersdorpie. David Shoshola is al voor die afgelopen 32 jaar lang een visserman in hierdie omgeving. Rondom Suid-Afrikaanse kuslijn is daar meer as 29.000 vissershuishoudings wat van die seese opbrengs afleef. Ons het groot geraak uit die see. Ons is gevoed uit die see. In die stadium het ek niks anders geken as die see, die seelewe en om iets te maak uit die see uit nie. En ek kan onthou, my eerste pie was R16. Hulle traditie om van die see te leef duur al vir generaties lank voort, maar hierdie gemeenskappe is nog nooit regverdig erken wanneer dit by visvangregte kom nie. Die grootste probleem, so ek sê, is inmenging, politiek in die visbedryf en ek moet dit noem korrupsie. Ons het nie eindelijk een stem wat kan sien nie, maar dit is verkeerd. Ons wil dit hê en ons wil demand dit. In 2005 het die regering een langtermijn visvangbeleid ingestel, wat kleinskaalse vissermanne heeltemal uitgesluit het. In 2007 het hierdie vissermanne hulle saak na die Gelykheidshof geneem, en met die ondersteuning van die nie-regeringsorganisatie Masifundisa het hulle dit gewen. Die hof het die regering beveel om een menseregte benadering te gebruik, en aan kleinskaalse visvanggemeenskappe voorkeer toegang tot marine hulpbronne te gee. Dit het een verdere 7 jaar geneem voordat die kleinskaalse visserijbeleid aangeneem is, wat wettelike erkenning aan hierdie regte gee. Maar dit was 5 jaar terug, en dit is nog steeds nie geïmplementeer nie. Een van die dinge wat 'n oponthoud veroorsaak het, is die identifisering van wettige vissermanne, want nuwe visvangregte sal net aan 'n wettige entiteit soos 'n trust of 'n koop gegee word, wie se lede direk van die opbrengs van die see af leef. Die see kom af tot by 5, tot by 2 klok, ne? Digitale technologie los hierdie probleem op. Een nieuwe cellfoon-toepassing genaamd Abalobi swaai kleinskaalse vissermanne direct in die digitale era in. Dit is een digitale logboek vir vissermanne om gedetailleerde inlichting oor hulle reise en hoe hulle besigheid bestuur vast te lê, terwyl dit intydse data voorsien om die kusbronne waarvan hierdie gemeenskappe afhankelijk is, beter te bestuur. Dit is een app vir vissers, waar ons record hou van ons eie data, ons kan het oordra van geslag tot geslag, en ons bewaar en ons beskerm die inlichting. Wat ek nou doen met die nieuwe technologie is, ek gaan nou by Abalobi Fische, ek gaan sien daar is een app Abalobi Fische, en ek gaan daar ingaan, want ek wil gaan nou met my vangste, gaan ek opskryf my data, dan is ons name daar van allemaal wat op die Abalobi program is. Dit is fantastisch, so julle allemaal is geregistreer. Ons is geregistreer, van Lamberts Bay is ons. David is deel van die loodsproject vir Abalobi. Hy is aan die stuur van hulle vissers koop. Abalobi help hulle om belangrike data vast te lê, soos wie die vissermanne is, wanneer hulle vis vang, wat die spesifieke weersomstandighede was, vir hoe lank hulle vis gevang het, wat se vis hulle gevang het, en hoe hulle dit gevang het. Ek wil even jou vraag, so die type visse wat hier so is op die app, dit is nou natuurlijk die visse wat in die streek is, nee? En net in Lamberts Bay en in Sterreisbaai, okay. Want dit was net eers ons, die twee dorpse vissers wat die app gebruik het. In die verlede het hulle vangste in 'n logboek neergeskryf, maar die toepassing bevat baie meer besonderhede en gegevens kan nooit verlore gaan nie. My data is my data. Okay. Vir David gaan dit ook daaroor om tradisionele kennis te bewaar. Na 10, 20 jaar sal niemand weet wat dit tools was eintlik traditioneel gebruik om vis te vang. Maar ons kan nou sê, ons het hoepelnet gebruik om destijds kreef te vang, want dit is hier. Die data ons kan sê, ons het met pike snoek gevang, dit is
hoe ons het traditioneel gedoen het. Het hulle al na julle data gekyk? Ek het toestemming gegee, as jy registreer, dan word het vir jou gevra, is het fijn as daar vir jou data sien, as jy sê nee, dan word dit gerespekteer. Maar wat regtig vir vissermanne help, is dat hulle kan wys dat hulle 'n wettige besigheid bestuur. Dit help om 'n rekord van al hulle inkomste en uitgawes te hê. Ons het olie gehad, kos is R30, aaskoste R4.50. In die verlede kon kleinskaalse vissermanne nooit 'n bewys van inkomste toon nie. Hulle het eenvoudig nie amptelike salarisstrookies soos wat banke verwag nie. So finansiering om bote reg te maak of om byvoorbeeld in 'n paar nette te belê is nog altyd 'n stryd. Skielik het ek kredietwaardigheid. So na Balobi kan ek dit nie doen nie. Dit laat voel my weer dat 'n visser is nie te visser nie. 'N visser het 'n waarde. Abalobi beteken vissermanne in baie Nguni tale. Dis 'n oopbron toepassing wat in samewerking met vissermanne, visserybestuurders en navorsers aan die Universiteit van Kaapstad ontwikkel is, onder leiding van Serge Reymakers van die fakulteit van Omgewings- en Geografiese Wetenskappe. Abalobi needs to be an out-of-the-box tool that fishers, fisher cooperatives, groups of stakeholders, fishers working with NGOs, fishers obviously working with the fisheries authority, can make their own and drive towards achieving sustainable fisheries. Eduardo Coloma doen op die oomblik sy meestersgraad in rekenaarwetenskappe. Hy was daarvoor verantwoordelik om die koppelvlak te ontwerp wat beide data vastlegging en die vertolking van data vir vissermanne en bestuurders maklik maak. Maar die vissermanne besluit self wat se inligting hulle wil hê. So each functionality we make in the application is mostly a request from the fishers themselves. Critical point that the fishers really made is that they like to see their information over time. Op die oomblik kan hulle sien wat op enige gegewe tyd gevang is. Dit toon dat snoek in maart, april en mei die grootste deel van die vangste opgemaak het. Hulle kan ook die geskiedenis van vangste volgens gewig sien en hoe pryse vir sekere spesies mettertyd verander het, wat hulle help om beter te besluit wat om wanneer te vang. Hulle kan ook sien watter dae goeie visvang daar was en watter dae nie, sodat hulle hulself beter kan voorberei vir die volgende jaar. Toch is die grootste waarde vir vissers om gedetailleerde verslae van hulle inkomste en uitgawes vir enige spesifieke maand of jaar te kan sien. Dit kan of vir hulle koop of vir elke individu wees en verslae kan onmiddellik as bewys van inkomste geëpos word. I've been surprised by how enthusiastic and eager they are the ones driving the project, which is amazing. Abalobi is in werklikheid 5 verskillende toepassings om die vissery op elke vlak te bestuur. Core app is the fisher logbook. That starts the traceability, that starts the journey of the fish through the system from hook to cook and makes the data traceable. Abalobi monitor is slightly different, but it's also a data recording app. Dit word deur visserye-inspekteurs en gemeenskapkontroleurs gebruik om al die vangste wat deur vissers rondom die kuslyn gevang is aan te teken, wat aan visserybestuurders 'n ware tydoorsig gee van wie wat vang en hoeveel hulle daarvan vang. We also using a model where fishers teach or engage with other fishers on the use of Abalobi. So it's a very grassroots process of scaling. Dan gaan ons 'n demo visse gebruik. Right, ons gebruik die demo visse. Abalobi word nou vir ander visvanggemeenskappe uitgerol. Dit is langebaan. David lei nou ander vissermanne op. Dit is nou wel voorpunt tegnologie, maar hulle voel geensins bedreig hierdeur nie. Ek sal dit nogal kan doen. Dit sal nogal is nogal interessant. Ek sal dit nogal kan doen, dink ek. Ek dink die beste van my is dat ek op die einde van die dag bewys het dat ek 'n visserman is. Die mense gaan nie dan nie vir my stry nie. Craig Smith is in beheer van die implementering van die kleinskaalse visserybeleid en Abalobi se intydse vangste data word as 'n invloedryke nuwe instrument gesien. The app is very exciting for us as fishery managers. We waited for a long time for something like this to be made possible. We are heavily reliant on data in order to manage fisheries, but unfortunately if you're waiting 6 months to a year to obtain data, the time you get the data, it's a bit late in order to make adaptive management decisions. However, once we implement small-scale fishery and we operate it through the cooperative system,
that fish will be working in a cooperative. And through the permit conditions, the cooperative is legally required to provide the department with catch data. And the system that will be used will be Abalobi. Craig se span werk nog aan die mandjie vol spesies wat kleinskaalse vissers sal kan vang. Ons kusvisserye is alreeds heuwiglik uitgebuit, so die manier wat ons hulle bestuur moet verander. Vir die eerste maal kan gemeenskappe nou medebestuurders wees en Abalobi kan dalk net die instrument wees wat uiteindelik duisende kleinskaalse vissersfamilies kan bemagtig en in die proces een nieuwe vennootskap in samenwerking met die regering vir die volhoubare bestuur van ons kusvisserye skep.